Daar zei, hallo jullie. Sorry, dat is nou alweer ik. Ik hoop het gewoon goed met allemaal en ik vertrouw dat jullie jullie levens geniet en dat alles nog lekker is. Zoals jullie kunnen zien, ik heb mijn baard geskeer. Toen ik weer twee maanden toe hem daar niet meer gevraagd om vanaf die video te posten, dat ik gauw vinnig gaan skeer, want ik zie al komen fight oor die hele facial layers toe. Toen besluit ek, ek skeer maar eerder voor die ooms weer beklei in die export sommer. Daar is gemak op oom Dylan in die export. Ek het sommer een paar kort gedagtes wat ek met julle gaan deel. Ek gaan lang wees nie. Maar ek hoop het spreek in julle harte. En ek het sommer hier in Johannes weer begin lees, die evangelie van Johannes. Weer in die week, einde laas week in die week. Het is nou eerst dinsdag, maar in die week begin lees en ek het my ma ook gesê, Jesus, ek het dit so geniet om weer regtig goeie Jesus te lees. En ek het vir hulle gesê, dit is soos al die rooi woorde in mense Bybel en alles wat hy gedoen het, is vir my is eindelijk so speciaal, want jy besef, frak het, maar ek is actually vir hierdie ou. En ek sê dit met respect as ek sê hierdie ou. Ek sê rechtig, mens besef, jy sê, ons is lief vir die Jesus, dit is oor wie alles gaan, en dit is die ene wat ons kom vry maak het, en dit was het so speciaal, om weer dit so te begin lees, en ek is nog nie verder nie, nou is al by hoofdstuk 9 rond, maar ek het een paar gedagtes hier uit Johannes hoofdstuk 6, the Gospel of John chapter 6, daar in die tweede helft van die hoofdstuk, maar die hoofdstuk begin met Jesus wat die broekies en die visies vermeerder het. Nou was een klomp mense by hulle gewees, en hulle was half in die woestijn gewees, en die disciples kom dan toe en sê, wil jy ons met die mense wegstuur, want ons gaan nie vir hulle kan voer nie. En daar kom toe een sienkie met, flip, nou kyk jy nou hoe om het is, dit is 5 broekies en 2 visies. 5 broekies en 5 broode en 2 visse. En Jesus sê, okay, kwaai, bring dit, en hy bring het, en hy vermeerde, obviously, dit, hy breek die brood, en hy gee het vir die disciples, en die disciples gee het vir die mense, en dit bly net gaan, en bly net gaan, en so kry al die nuwes, ek weet jongens, ek dink ons sê altyd rondom so 5000 mans, ek dink die Bybel sê dit iewers. Ek weet nie of het sê in hierdie evangelie, en dalk een van die ander, maar, so 5000, omtrent so 5000 mans, nou, is nog vrouwens en kinders dan ook by, en daar vermeerder Jesus hierdie brood en hierdie vis, gee het vir die disciples en disciples gee het vir mense, so het allemaal vol geëet is, en dat daar nog 12 mandjies kos na die tyd oorblijf, wat die disciples moet gaan optel en terugbring. Dit is obviously hierdie massive miracle, hierdie massive wonderwerk, en wat Jesus gedoen het, wat hy het vermeerder het, en so gaan hy na die berg op, en die disciples wil oor die see gaan, en hulle is op die boot, en dan kom een storm, en Jesus kom op die water aangeloop, hy klim saam met hulle in die boot, en hulle kom eventueel weer op die, by die strand uit, of wat ek al, by die kuslijn uit, of hoe ek al het gewerk het, en daar kom hierdie klomp mense nou weer na om toe, en hulle soos, Jesus, jy ons wil vir u volg, en ons gaan na achter jy aankom, en Jesus is baie reg het, en hy sê vir hulle, julle soek nie vir my, omdat julle die wonderwerk gesien het nie, of omdat julle my wil volg nie, julle soek my, omdat julle die brood geëet het en vol geword het, hy sê, julle soek kos by my, julle het gesien, ek is een bron van kos, wie vir julle net kan gee, dat julle nie weer hoef te gaan werk nie, julle soek nie eindelijk vir my, julle soek wat ek kan gee, julle soek die wereldse goed is, en hy begin met hulle hier so te praat, en hy is baie regheid, en hy sê daar so, ek wil begin lees daar so in vers 48, daar was net die intro, dat allemaal net weet waar ons is. In vers 48, Johannes 6, vers 48, John chapter 6, vers 48, ek gaan tot by vers 51 lees. I am that bread of life. Your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. This is the bread which comes down from heaven, that a man may eat thereof and not die. I am the living bread which came down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. And the bread that I will give is my flesh, which I will give for the life of the world. En dan in vers 53 sê hy, Verily, verily, I say to you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. So hy sê vir hulle, julle soek nou hierdie wereldse brood, maar hy wil julle gaan dit eet, julle gaan dan weer honger word, en dan gaan julle weer moet eet, en dan weet julle gaan jy in elk geval dood. Maak jy saak hoeveel van hierdie brood jy geëet het nie. In teendeel,
as jy meer burger eet, gaan jy dalk vinniger doodgaan. Want jy dalk bietjie dikker. Ek het gesien toe ek geskeer het, ek het bietjie rond geword in my gesig. Mense word bietjie dalk bietjie vetter. Maar hy sê ek geef hierdie wêreldse brood gaan julle eet, julle gaan steeds doodgaan, maar die brood wat ek vir julle kan gee, gaan laat julle vir ewig gaan lewe en jy sal nie doodgaan nie. En ek het een keer een ou gesien deel en hy het gesê, jy die disciples moes daar seker so moedeloos geword het elke nou en dan met Jesus. Want elke keer wat daar een klomp mense aankom en hulle soos, yes, ons het nou een klomp ouwens ons volg, ons het mense aan ons kant, ons begin om ons te kry, sê Jesus iets soos hierdie, hy sê, julle moet van my lyf eet en my bloed drink en dan sal julle nooit doodgaan nie. Dan sê hulle soos, wat? Jy kan nie dit vir die mense sê nie, dit gaan hulle gaan dink ons is so kalt, jy gaan hulle weggeef, jy kan sê hulle moet jou bloed drink nie. Dit is sommer net een grap, maar ek word over die partijke so half was soos, oh, moet hy dit nou sê? Kan jy net bykie wacht dat die mense net meer gewoond raak aan ons nie? Maar hy sê vir hulle hierdie en hy sê julle moet van my eet en van my drink en is obviously vir vir mense wat nie vir Jesus ken nie, is dit iets vreemd en snaaks, maar vir ons, yes, is dit die woorde van die ewigheid regtig. Is dit om te weet, yes, as ons net na Jesus toe kyk, en as ons deel het aan hom, gaan ons nooit doodgaan nie. Gaan ons vir hom sien nie, en dan gaan ons die weet iemand het gestraat deel van die ultimate peace, ek denk oom Hector het genoem, gaan ons die vrede hee, en hy sê vir al die goed en eventueel loop, soos nou obviously sin maak, loop al die mense weg en hulle los om, en dan sê, net die 12 disciples oor, en hy vraag vir hulle in vers 67 vers 67, then said Jesus to the 12, will you also go away, en hy klink af moedeloos, so ek wonder of ek weet nie hoe dit werk, ek wonder of hy was soos, allemaal is nou weg, en hy sê, was julle ook offended, gaan julle ook weggaan? Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life, and we believe and are sure that you are that Christ, the Son of the living God. En Jesus sê, Petrus, waartoe sal ons gaan? Na wie toe sal ons gaan? Hy sê, jy het die woorde van die ewige lewe, jy het alles wat ons nodig het. En hy sê eindelijk, Jesus, ons het nergens anders doen om te gaan nie. En die Heer het twee vrae met die story op my hart. Die eerste is, hoekom soek ons Jesus? Is dit vir die wereld goed wat hy vir ons kan gee? Omdat ons weet, mense wat Jesus dien, is altyd gelukkig. En het is so, is altyd gelukkig. En dit lyk asof hy nie goed fout gaan met hulle nie. En dan kyk ons na die mense, en na baie christene wat dalk al geld het. En denk, oe, maar die Heer het vir hulle hier geld gegeen, so as ek, of wat ook al kan wees. Soek ons om vir die goed wat hy ons kan gee, of soek ons om vir wie hy is. Soek ons om omdat hy die woorde van die ewige lewe het, omdat ons seker is, hy is die Christus. Hy is die een wie ons siele kan red. Hy is die een wat sal sorg dat ons nooit dood gaan nie. Dit is die eerste vraag die Heer my kom vraag, en laat ons harte onderzoek, hoekom soek ek Jesus? Is dit vir die gain wat ek kan kry? Of is dit omdat ek een verhouding met hulle, omdat ek lief is vir Jesus? En die tweede vraag is, en dit kom rechtig hier so by Petrus uit, het ons een backup plan? Want Petrus hulle het hier so gekom en gesê, ons kan nergens anders heen gaan nie. Ons het hier al een plan nie. U is die enigste een. En julle, dit is waar Jesus wil hê ons moet wees. Hy wil hê ons moet op een plek is wat ons hom sien, wat ons weet, hy is the way, the truth and the life. Want dit is wat die Bybel sê. Hy is die enigste weg na die Vader. Hy is die enigste waarheid wat daar is. En hy is die enigste een wat vir ons lewe kan gee. En die vraag is, het ons een backup plan? Is daar ander goed wat op ons kan terugval? Of het ons al alles voor sy? En gesê, Heer, neem my lewe, laat het jy u gewy wees meer en meer. Gaan so die Heer sê, Heer, vat my alles. En want die Heer wil rechtig wees, ons moet op die plek, wil hy, ons moet op die plek wees, wat ons sê, wat ons is, Heer, as jy moet verdwijn, dan het ek niks nie. Want anders is ons rechtig helemaal dependent op hom, en ons daar so het nou soveel keer al die vers uitgekom. We must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. So al die lockdown. Was daar een vers wat so duidelijk uitgekom het, en ons moet vertrouw dat die Heer een rewarder is van die wie om diligently seek, dat hy ons
dat ons gaan een reward bij hem krijgen. En hij geloof het met jullie hart. Dat reward is niet waar het zo goed is. Hij gaat ons niet een Ferrari geven. Of financiële zekerheid geven. Of een goede verhouding. Alle goed zorgen ook voor. Want hij doet het omdat hij lief is voor ons. Maar die Heer schuldt ons niks niet. Integendeel, Lord, hij ook so much. Maar ik geloof echt in mijn jullie. God is niet een cheap God. Nie. En hij gaat dus niet met cheap wereldse goed is zien. Nie. Want die goed hou voor 60, 70, 80 jaar. En dan is het weg. Hij wil ons reward met eeuwige goed is. Hij wil ons die Heilige Geest geven. Hij wil voor ons. Hij wil een ministerie in ons opper. Hij wil dat ons zien. Hoe dat door ons mensen tot Jesus komen. En als rechter ga ik het nou nog niet baie mensen in mijn leven naar de Heer toe geleid nie. Tot mijn spijt. En ergste, gelukkig is ek nog jong. Maar ek het dat, die ouwens aan wie ek al gebid het en wie ek al gesien het naar Jesus toe kom, yes. Daar is dus geen greater reward as om te zien hoe iemand die knie buig voor Jesus nie. Niks kom bij dit nie. Niks nie. Want jy besef, die ou sy eeuwigheid het er net verander. En die Heer wil ons zien met daar goed, en dan wil hy ons nog verder zien als we in die hemel kom, sê, dat so gaan een reward wees vir julle. Want als we terug gaan naar die broodjes en die visjes toe, Jesus het vir die disciples die brood gebreek en vir hulle gegee, en hulle het gegaan en vir die mense hierdie brood gegee. En julle, die Heer het vir ons al die brood gebreek en al vir ons gegee, en ons moet gaan en hierdie brood van die lewe, hierdie woord, hierdie Jesus, moet ons vir ander mense gaan gee. En dan vir die 12 disciples, was daar jylle mankie beurt nog na die tyd oor. Daar was een abundance. Ons moet nie worry dat die Heer ooit gaan opraak, want hy gaan altyd daar wees en hy gaan altyd meer wees. En soos ek sê, daar is soos een reward for those that diligently seek him. Vir die wie die woord van die Heer uitdeel. Die wie die Heer soek met die hele raad. Die wie nie een backup plan het nie. Die wie alles forsake het. En ek wil lees, en is eindelijk redelijk al my gedagtes. Ek wil net lees in Filippense, ek het die boekmerk gesit, Filippense 3, en ons ken allemaal, ja, julle weet wat ek gaan lees, in Filippense 3 vers 4, Philippians 3 verse 4, Paulus skryf nou hier so, en hy sê, though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinks that he has, whether he might trust in the flesh, I more. So hy is nou vreemd gesteld. Maar hy sê, as jylle dink jylle kan sekerheid in die vlees, of jylle dink jylle is iets in die vlees, of jylle is manne, hy sê, ek meer. Hy sê eindelijk hier so, en hy begin af te brag hier so, hy sê, so, ek is eindelijk een man in die wereld. Want dan sê hy hier so, I was circumcised on the eighth day, the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of the Hebrews, as touching the law, a Pharisee, concerning zeal, persecuting the church, touching the righteousness which is in the law, blameless. But what things were gained to me, those I counted loss for Christ. And I say, so I say, so ek was a Hebrew of the Hebrews, ek was die man, I say, ek het die wet gekend, ek was een fariseer geweest, die mense het opgekyk na my, I say, concerning zeal, I say, ek het die meeste aan die brand was daar, ek het die meeste woema onder my alie gehad, want ek het die, I was persecuting the church, I say, concerning the righteousness which is of the law, so I say, die wette het ek onderhou, ek was blameless gewees, ek het niks fout, het nie voet verkeerd gesit, I say, ek was hierdie man gewees in hierdie wereld, I say, but what things were gained to me, those I counted loss for Christ. Yea, doubtless, and I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and to count them but dung, that I may win Christ. En Paulus sê, so al hierdie goedes gee ek op, ek het wegge, I count them but dung, ek sien het as mis, as een beest mis, iets wat weggegooi word, ek bedoel, die broer daar sê, ons hou nie, of jylle hou nie, hoop die beestmis achter in jylle kas, in jylle slaapkamer kas, net vast jy dit een dag nodig het. Nee, hy sê, ek sien hierdie goedes as niks werd nie. Al hierdie goed van my verlewe, die goed in die wereld, sien ek as niks nie, that I may win Christ. En het jylle, dit word net so my hart geraak hier, so, nie het net so vir my kom vra, kom sê, ons kan nie a backup plan hê nie. Ons moet die Heer met ons hele harte naastreef, ons met ons hele harte soek.
Because he's a rewarder of them that diligently seek him. And ja, let's count all things but dung, that we may win Christ. Laat ons eindelijk soos Petrus gesê het, laat ons op die plek kom, wat ons sê, Heer, na wie toe gaan ons gaan? na wie toe in die wereld gaan ons gaan? As u ons los, of as u verdwijn, het ons niks nie. Dan soos gesink. dan sal meer vir ons niks oor nie. En ons weet, Heer, sal ons nooit los nie, want hy het beloof. He'll never leave us, nor forsake us. So ek dink nogal mense kan op die Here vertrou en vir hom alles so oorgee. En ja, dit was net die gedagtes wat op my hart was, en ek hoop dit het julle harte geraak, en ja, ek wil ons aanmoedig om te sê, I count it but dung, that I may win Christ, I count all things loss. Na wie anders sal ons gaan, to whom shall we go? Ja, want Jesus het die woorde van die ewige lewe, en ons glo dat hy die een is wie ons kan red, hy ons Vader is, en hy die een is wie ons lewens kan verander. En alles wat ons nodig het, is in Jesus. Ja, prijs die Heer, dankie Jesus vir alles wat hy vir ons doen. Grote God, wie vir ons so, so lief is. Al skuld ons so baie, Lord, I owe so much, maar nog steeds gee vir ons soveel. En dat hy nog steeds so lief vir ons. En nou, ja, nou hamer ek op diezelfde punt. Ek vertrou, ek hoop dat julle harte geraak, want dit het myne. Kom ek bid vir ons. Here Jesus, Here, ek wil net, ons, ja, ons sê het soveel, en ons klink eindelijk soos een stak record, maar Heere, dankie net vir wie jy is, Heere. Dankie dat jy altyd daar is, Heere Jesus, Heere. Altyd bezig is om vir ons daar brood te breek en vir ons te gee, Heere Jesus, Heere. Ons is eindelijk al so dik gevreed aan hierdie brood van die lewe, Heere Jesus, Heere. Ach, en Jesus, ek wil net vir jy dankies, eerstens dankie sê daarvoor, Heere. En Heere, ek wil vraag, Heere, mag ons daar vuur in ons harte kry, Heere, om te sê, maar ek gee alles op. I counted up the cost. En U is dit werd, Heer Jesus, Heer. You are worth it, Lord Jesus, Heer. Heer, ek wil vraag, Heer, dat U dit in my hart sal kom verander, Heer. In my hart sal kom doen, Heer. Dat ek al die goed van die wereld mag opgee vir U, Heer Jesus, Heer. So dat ek U mag vind en U mag kry, Heer Jesus, Heer. Dat daar geen ander plan is nie, Heer Jesus, Heer. Geen ander weg uit nie, Heer Jesus, Heer. Maar dat ek volkome met alles op U vertrou, Heer. En Heer, ek bid het vir my hart, Heer. En ek bid het vir elkeen wie luister, Heer. Dat ons mag besluit om U te volg met ons hele hart en die goed van die ware prijs te gee. Al verdwijn alles. Dit maak jy vir ons saak nie. Want ons het Jesus. En ja, Heer, ek wil net vir U dankie sê vir die sekerheid dat ons kan hê in U, Heer Jesus, Heer. En ja, Heer, kom, lei ons net in die tyd, Heer. En kom, bly net ons harte verander, Heer. Kom verander ons, Heer. Kom verander my, Heer Jesus. En net dankie vir wie is, Heer. En dankie vir jy liefde. Ek ben naam van Jesus Christus, Heer. Amen. Dat is hy. Thanks, Heer. Cheers.